Maar julle kom ons kom by vandag se preek. So laasweek het ons afgeskop met hierdie reeks wat ons moddergeveg genoem het. Nou moddergevegte is nie die gedagte dat ons almal ken 'n moddergeveg daar buite en dit is eintlik nie lekker as jy gaan vassit in modder nie, en modder in jou hare het, modder in jou klere, modder in jou skoene het nie. 'n Mens voel net veiliger as jy modder oral op jou lyf het wanneer jy nie eintlik daarvoor gemik het nie, né? Maar ons praat nie oor fisiese modder nie. Ons praat oor die moddergeveg in jou hart. Want na 'n klomp dinge in jou binneste begin kom en plak en deel van jou lewe word en ons as mense sukkel daarmee. Dit is wat ons potjie, dit is wat ons afbring, dit is wat ons laat vassit. En laasweek het ons net gepraat oor pasop vir die modder van die siel. Die sonde is al buite, die boosheid al buite, die dinge wat jou wil hê, jy moet so aandag aan gee aan hierdie goed, want dit steel jou tyd, jou gebeure, dit raak alles in jou lewe, want al wat dit is 'n moddergeveg daar buite in hierdie wêreld. En God roep ons om nie in 'n moddergeveg betrokke te wees nie, maar eerder veg die goeie geveg, die geloofsveg, die stryd wat saak maak. En ons gaan verder praat oor hierdie tema, en vandag gaan ek praat oor die onderwerp van modder tussen die tone, of tone in die modder, né? Voor ek daarby uitkom, net goue vraag. Het julle ook al hoe meer gesprekke in jou huis van ouderdom is 'n lelike ding? Yes, dis 'n aardige ding om te besef, né? As jy wakker word in die oggende en jou oop plak meer vas as gewoonlik en jy moet 5 liter se lubricants al begin net inspuit dat jy net jou oë kan oopmaak in die oggend. Enigiemand weet waarvan ek praat? Waar is die mense wat opstaan uit die stoele uit en soos jy opstaan, het jy iets om op te druk om op te kom. Jy kan nie net meer op nie. Never mind opdruk, jy moet knyp terwyl jy dit doen. Moenie hand opsteek, jy hou dit af. Ouderdom is net, ons het hierdie week ook 'n gesprek gehad van net praat van mense wat praat op kantoor oor hulle brille en rame en al die dinge, en hulle kan nie meer sien nie, en ek is so, luister, ek is nog in die brilgame nie, ek weet nie waarvan julle praat nie, hulle kyk my so en sê, Morney 40, kom. Dit is asof jy wakker word op dag nommer 1 op 40 en boom, jy het 'n bril nodig. Iemand dit beleef? Ja. Ouderdom is 'n lelike ding. Maar hier's wat ek besef het. Ouderdom is nie net 'n lelike ding in die fisiese wêreld nie. Maar dit kan ook 'n ding wees wat lelik raak in die binnekant. En die rede hoekom ek so sê is, want as ek my kinders veral dophou, veral as dit kom by die onderwerp van modder, van vuil wees, my kinders love it. Jy het al jou kinders gesien, en of dalk onthou jy toe hulle klein was, as dit gereën het, en daar's 'n waterplas of 'n modderplas, ek weet nie hoe dit werk nie, maar dit is so 'n ingeboude ding hier binne in kinders, ek moet daar aanspring. Hulle kan dit net nie weier nie, dit is soos 'n lekker sweetie, hulle kan dit nie nee sê daarvoor nie, en daar gat hulle in die modder. Ek onthou toe dit gereën het, my kinders love dit net om vuil te word en net modder te speel. Dit is net die grootste pret. En dan soos jy die kinders dophou, dan draai jy kop en jy hou die ouers dop en dink, ons het nie ekstra klere in nie, hoe gaan ek hulle skoon hou, my kar gaan vol modder wees, en ons begin al klaar al die berekeninge maak van hoeveel hierdie modder vir ons kopseer gaan veroorsaak, né? En hier besef ek dit net. Hierdie ouers wat daar staan, was op 'n plek waar hulle ook kind was en die modder so geniet het en net gespeel het en dit was vir hulle lekker en dit was lewe in oorvloed. Daai selfe modder klomp jare later is net soos modder. Hierdie ding is so waar in die siel. Hierdie is iets wat my so laat opkyk selfs na Jesus, want hy het dit reg gekry om 'n kind te bly in die Here se oë as dit kom by modder in die siel. Want ek en jy kom by mense se giere en geite, mense se modder, mense se swakhede, mense se sondes, en dan dink ons net, ek het nie tyd vir hierdie nie. Hierdie ou se frustrasies, of hierdie ou se manier van besigheid, of hierdie ou se dit, of hierdie kinders van my se geite, en hierdie dinge op planeet Aarde, want dit is onnodig, en hierdie mense maak lewe moeilik, en dis net, ons is nie goed met mense se modder nie, né? Ons sukkel met ander mense se sondes, ons sukkel met ander boosheid daar buite, dit krap ons om, dit hou ons besig vir dae, en as ons bid ons die modder weg. Maar Jesus het dit reg gekry om soos die kinders te kan wees. En is iets wat my so laat opkyk na hom, en hy het dit reg gekry om by die vuilste mense onder die son te kom. En net, hy's okay daarmee. Hy's okay met mense se swakhede, hy's okay met mense se sonde, hy's okay met mense se tekortkoming, hy's okay met mense se spoed as dit laag is, en hy's okay met mense se frustrasies as dit gaan oor onbillike dinge. Jesus was net goed met modder speel.
En dit het baie mense frustreer, veral die fariseërs wat niks met modderwoud te gedoen het nie. Hulle het daar gestaan en gesê, maar Jesus, hoe kon jy? En Jesus het 'n manier uitgefigure om net te kon wees en modder te geniet op planeet Aarde. En ons praat dit gou reguit hier volgende. Ons almal word groot en ouderdom kan dalk 'n lelike ding wees in die siel, want dalk is jy al daar. Daai een pel of daai een ou in besigheid of daai een droom wat nie waar word nie, want as gevolg van een of twee dinge wat nie reg speel nie. Daar's hierdie faktore, die modder. Ons is nie goed met daai goed nie. Jesus het dit gesien as 'n geleentheid. Ek en jy sien dit as 'n doodloopstraat, as 'n taboe wêreld. En net soos ons kinders speel in die modder en ouers wegbly, moet ek en jy vandag besef is dat God wil hê as ons hierdie wêreld se modder, die lig vir die wêreld moet gaan wees en die hoop vir die wêreld moet gaan wees, moet ons wees soos Jesus om oukei te raak met modder daar buite. En ek's voor in die ry, waar ek sê, dis hoekom ek kyk op na Jesus. Ek weet nie hoe dit heeltemal gedoen het nie. Hy het 'n paar dinge reg gekry, maar daai is een van die goed wat ek regtig na opkyk. En ek hoef nie eens ver te gaan na die boosheid van die wêreld nie. Ek kan net party daal my vrou in die oë kyk en dan is ek frustreerd met die modder nalewe. My engel, hoekom moet ons nog hieroor praat? My engel, kan jy asseblief nou net hierdie ding doen? En sy voel dieselfde teenoor my, oor 'n klomp dinge. Jesus was juis goed om te speel in die modder. Hoe het hy dit reg gekry? Paar dinge, maar een ding waaroor ek vandag wil praat, is want hy het gereeld sy tone in die modder gekry. Wat bedoel ek daarby? Lukas 5 vers 15 tot 16. Hier's een gedeelte in die Bybel en ons hordes van hulle wat ons lees in die storie van Jesus, wat ek en jy net nie verby moet lees nie, want dit het so baie te doen met hierdie waaroor ek vandag praat. Hierso staan, tog, ten spyte van Jesus se bevele, het die berig van sy mag selfs vinnig versprei en die groot skares het gekom om hom te hoor preek en van hulle siektes genees te word. Maar Jesus het hom gereeld in 'n verlate plek afgesonder om te bid. Nou jou eerstens wat vir my interessant is, en jy sien hierdie 'n paar keer, daar kom mense om Jesus te beleef, daar kom mense om Jesus te hoor, hy gaan preek, hy gaan wonderwerke doen, en in die middel van daai oomblik, is Jesus so okay, diens verby, bye, en dan gaan hy. En hy sonder hom af so by 'n verlate plek, om te gaan bid. En jy sien hierdie gereeld, vroegoggend, voor enigiemand wakker is, daar gaan Jesus, en hy's op by die berg op. Jesus sou iewers skielik in die middel van 'n preek, net ophou preek, en daar gaan hy by 'n berg op. Jesus deel die werk vir die disippels uit, en daar gaan Jesus op die berg op. Jesus gaan net weg, so in die middel van oomblikke, in die middel van die dag, of in die middel van die oggend, en net oomblikke verdwyn Jesus, en dit is daai wat ek noem, Jesus was goed met die modder van ander mense, want hy was goed daarmee om sy eie tone in die modder te kry. Net soos die kinders, wat al jare in die modder en hulle glimlag van oor tot oor, het Jesus 'n plek gehad waartoe hy gegaan het en goeie rus gekry het. Waar hy kon ontsnap van alles in hierdie wêreld. En daai plek daar en daai oomblik daar het hy geglimlag van oor tot oor. Dis waar sy lewe weer sin gemaak het vir hom, en dis waar sy hart weer rustig geraak het, en dis waar sy denke weer helder geword het, en dis waar lewe nie te veel vir hom geraak het nie. Hy kon asemhaal. En daai versies lees ons vinnig verby. En ons hak vas by die wonderwerke, ons hak vas by die preke, maar hoor mooi, as dit nie was vir die vir die rus oomblikke nie, die tone in die modder oomblikke nie, sou Jesus nooit effektief sy bediening kon doen nie. En nie net het Jesus hierdie gewys en uitgeleef as 'n voorbeeld nie, maar hy het dit beveel van sy disippels af. Hoor hierdie een keer, in Markus 6, vers 30 tot 31. En die apostels het by Jesus byeengekom, en hom alles vertel wat hulle gedoen het en onderrig het. So Jesus het hulle uitgestuur en gaan doen wonderwerke en gaan doen preke. En hulle is baie opgewonde daaroor. So hulle kom terug en hiersoos wat Jesus toe vir hulle sê: Kom julle saam na 'n verlate plek en rus bietjie op julle eie. Want daar was baie mense wat voortdurend gekom en gegaan het. Hulle het selfs nie kans gekry om te eet nie. Hierdie boodskap van rus is massive. En ek weet jy kom dalk 'n preek en jy het hom al 100 keer gehoor in jou lewe, jy moet rus, maar vandag is ek hier om bietjie ons harte aan die ander kant toe te vat en te sê, maar hoekom is rus belangrik? Hoekom is dit belangrik om jou tone in die modder te kry? En wat presies is dit? Want ek dink ons verstaan hierdie prentjie bietjie verkeerd, alhoewel ek doen.
En die laaste hoeveel maande is die Here al besig met my met 'n klomp boodskappe van rus. En vandag wil ek ons dit net soontoe vat. Nou hier is die eerste ding wat ek wil uitlig. As Jesus 'n lewe van rus gewys het en vir ons as 'n model gehad het, is die rusfaktor baie belangrik as wat ons besef. Toe Jesus uiteindelik hemelvaart beleef het en die Heilige Gees is later uitgestort, weet jy wat is een van die tekens, simbole van die Heilige Gees, toe die Heilige Gees selfs oor Jesus gekom het, dis vrede, dis rus, dis 'n duif. Ek en jy moet besef, dat as ek en jy in die paaie van God wil leef, die wil van God wil leef, in elke area van ons lewens, is rus die wegspringblok, nie die eindbestemming nie. As ek en jy die lewe wil aanpak, asof ons werk na rus toe, maak ons 'n fout. Rus is die petrol wat hardloop in ons engine, en as die rus verby is, seize die engine. En wanneer God kom na mense toe, dan bring hy rus vir hulle. Eerste keer toe jy God beleef het, en daai aanrakings van die Heilige Gees beleef het, raai wat was jou siel vol van? Dink gou terug. Jy was rustig. Jy het 'n vrede oor jou gehad. Jou gemoed was weer in plek. Hoekom? Want God weet, as jy in sy wil leef, het jy dit nodig. So hier's wat ons moet besef. Jou eerste goed wat ek by wil stop is die redes vir rus. Daar's 2 groot redes. Eerste ene is, jou rus beïnvloed jou reis. Jesus is baie meer begaan oor die afstand wat jy aflê, eerder as die spoed wat jy gaan. Kan ek dit weer sê? Jesus is baie meer begaan oor die afstand wat jy aflê, as die spoed wat jy mee hardloop. Wat bedoel ek daarby? God soek konsekwentheid, getrouheid, nie one-hit moments wat net amazing is nie. Hy wil hê, ek en jy moet elke dag kan opstaan, en dieselfde lig vir die wêreld kan wees. Ek en jy moet kan opstaan en dieselfde geduld teenoor die mense om ons kan uitleef. Ek en jy moet kan opstaan en dieselfde vrede beleef in elke situasie. Al beweeg ons stadiger. En dis van ons wat se reis saam met die Here so lyk. Hey papi, ons het dinge om te doen, ons het plekke om te gaan, en julle, hier is een van my siektes. Hier is ons hoekom, en ek hou van werk. Ek love werk. Ek sal tot wat se tyd in die hande toe werk. Ek sal my spoed hoog hou, en die Here hou ook daarvan, moenie my verkeerd kry nie. Maar Jesus sê baie goed, Morney, as jy nie kan rus nie, kan jy nie werk nie, en ek sal nou daarby uitkom. Maar die spoed waarteen jy hardloop is nie so belangrik vir die Here nie. Weet jy wanneer wil ek dinge gedoen kry? Gister. En ek weet iets van julle ook wat so dink. Weet jy wanneer wil God die ding gedoen kry? Waar ook al liefde is. Waar ook al geduld is. Waar ook al vrede is. En om dit te kan bewerkstellig, moet daar rus in die hart wees. So die eerste beweegrede vir my en jou na rus toe is, dit beïnvloed ons reis. Nou ouers, hoor mooi, dit help jy is vir die eerste 4 jaar geduldig met jou kind, en dan kom die ander fase, en nou verloor jy dit. Dis one-hit wonder moments. God wil hê, jy moet die geduld hê vir al hulle seisoene. Dit help jy dink, ja, my tiener was so, ag my kind, toe hy 10 was so amazing, maar nou dat hy tiener is, nou wens ek het 'n ander kind gehad. Rus is klaar. Vrede is klaar. Jy moet na hom toe kom, jy moet gaan rus. Julle het al gehoor van, 'n span is so sterk soos die swakste speler op die veld, né? Kan ek net sê, jou huisgesin, jou roeping, is net so sterk, soos jou rus sterk is, of swak is. As jou rus nie goed is nie, beloof ek jou nou, jy gaan nie bereik wat God wil hê jy moet bereik nie. Daarom hierdie volgende sin. Die mees produktiefste ding wat jy kan doen, is om te rus. Weet julle hoe daai sin my gepla die eerste keer toe ek dit hoor? Want ek is so, waarvan praat hierdie ou? Die produktiefste ding wat jy kan doen is om te rus. Ja, hier is ons hoekom, en is die tweede beweegrede vir hoekom ons moet rus. Die rede vir rus, nommer 2, is rus om te werk, nie rus van werk nie. God het hierdie vir ons kom wys. Jy sien op planeet Aarde, toe die skepping gemaak is, het God vir 6 dae gewerk en vir 1 dag gerus. By the way, is dit nie ironies dat ek en jy meer rus as wat die Here vir ons gewys het om te rus nie? Ons het meeste van ons, ek sê nie almal nie, maar meeste van ons het 2 dae naweek. Nie 1 dag naweek nie. Dis nie wat die Here vir ons gewys het nie. Maar tog loop ons meer bemoeid en swaar rond
as wat ons moes van eendag se rus. Nou het ons 2 dae se rus en ons is nog steeds oorweldig. Iets is fout. Net so tussen die lyne. Maar God kom wys ons, 'n dag van rus is so belangrik. Hoekom? Want ek en jy rus nie van werk nie, ons rus om te werk. Hier is die prentjie. Die 7de dag toe God gerus het, ken ek en jy as die laaste dag van die week. Dit is nie die laaste dag van die week nie. As jy die Hebreëse kalender net gaan dophou, sal jy sien dis die eerste dag van hulle week. Hulle dag begin, hulle week begin met rus. Hulle week het begin met 'n Sabbat. Waar hulle sê, ons sit alle dinge kant toe en ons ag die dinge van die Here meer as gewoonlike prioriteit. Ons skuif alles kant toe wat nodig is, sodat ons meer effektief kan wees. Ek love hierdie groot besigheid oor see, Chick-fil-A, wat julle al seker van gehoor het. Hulle CEO's het oor die jare en het net besluit, luister, een ding wat ons gaan doen is, ons gaan 'n kultuur van rus in ons maatskappy inbou. En hulle maak dit letterlik so. Die 7-dagse rus is so in ons maatskappy. So hulle franchise is op 'n Sondag toe. Niemand werk nie. Nou julle, dit is ongehoord van in daai kultuur. Dis eintlik, jy maak jou besigheid se deure baie seer. Dis 'n naweek, mense wil nie vinnige kos hê, mense wil nie net rondry en net voor 'n oond gaan staan en ek doen skaapbout gaan maak nie. Mense wil net vinnig iets koop. Jy kan baie geld maak. Dit was 'n dom besluit, sê hulle. Maar omdat hulle rus geprioritiseer het, julle klop hulle syfers in 'n bonatuurlike manier. Hulle maak 'n wins wat jy nie eers kan begryp nie. Nommer 1 franchise. Nommer 1 kettingwinkel, fast food chain. Dis incredible. Hoekom? Want God weet hoe die ding werk. En as ek en jy wil effektief wees, moet ons begin goed rus. En hier's wat ons moet begin dink. Ons rus nie van ons werk nie, maar ons rus om te werk. Hierdie is 'n groot kopskuif. Meeste van ons werk onsself so besimpeld en dan kom ons so, ek is moeg of ek is oorlaai. Ek kan nie wag vir my vakansie nie, ek kan nie wag vir daai breek nie, ek kan nie wag vir net 'n bietjie ontspan nie. Ons is so gekondisioneer dat rus is wanneer jy rus van jou werk af. En daarom beplan ons vakansies en gaan heen, kan ek net weer vir ons herinner, dis nie God se model vir die mens nie. Ek sê nie jou vakansie is iets meer fout nie, maar dis nie God se prentjie van rus en dis hoekom jy baie keer terugkom van jou vakansie af en jy is moeg die eerste 3 ure van werk al klaar. Want jy snap nie die model wat Jesus vir ons wys nie. As hierdie mooi aanhaling wat ek lank terug gehoor het wat gesê het, if you are tired, learn to rest, not to quit. Wanneer ek en jy oorweldig is en moeg is en uitgebrand voel, wat dit vir ons moet leer is nie kom weg van daai mense of daai werk nie of daai ding nie, leer om te rus. Want rus gee vir jou alles wat jy nodig het. Okay, kom ons praat oor die rus ding. Maar hoe kry ons dit reg? Wat is die model? Hoe wys God hierdie ding vir ons? En dit is baie simplisties, julle. 2 dinge. Die eerste ding is spesiale plekke. Gaan na spesiale plekke. Nou hier weer eens, dink ons meeste van ons, soos ek dit noem, vakansie. Ja, hierdie is 'n great kerk. Hierdie prediker, amen broer, Hawaii, hier kom ek. Nee, dis wat ons dink. Sit my dan die blommetjies daar, na Makwaland, ek wil net 'n bietjie gaan wegkom hier, jy weet, Weskus toe, kom ons gaan vang vis, jy weet. Alhoewel daai goed hulle plek het, is dit weer eens nie die model nie. Die plek van rus is 'n baie spesiale plek waar jy kan gaan binne 10 tot 'n halfuur van waar jy nou is. En jy gereeld kan wegkom. Gereeld is Jesus se model. Gereeld. Nie Timbuktu toe nie, naby. Vind daai plek vir jou. Vir Jesus was dit bo op 'n berg of 'n koppie. Maar hy net so kon uitkyk en ewe skielik toe hy daar kom, was hy net bewus van hoe lewe eintlik moet wees. Dis asof hy toe op hy plek gekom het, asof sy sorge net so 'n bietjie afgegaan het in die prioriteitslys en die dinge wat regtig saak maak net bietjie hoor gegaan het in die prioriteitslys. Dus toe hy daar gekom het, toe was hy ewe skielik bewus van die Here en hy kon praat met God, nie uit sy frustrasie uit of 'n desperaatheid uit nie, maar uit dankbaarheid. En hy het God weer gevind as 'n vriend. En hy en sy Vader kon weer wandel. En dalk was daar nie eens baie kere woorde nie, hulle was net daar. En die plek het hom gehelp om te connect op 'n ander plek. Nou wat is daai plek vir jou, julle? Wat is daai plek?
Want jy weet, jy kan nou loop of nou ry, en as jy daar gaan sit, daar's net iets anders. Ek was al so verbaas oor mense se plekke. Ek het al stories gehoor van mense wat al hulle wiegstoel al so 'n plek gehad het. 'n Getuienis van 'n persoon met 'n wiegstoel op hulle stoep gehad het, en dit was vir hulle daai plek, hemel op aarde, as hulle in daai stoel gaan sit het met 'n koppie koffie vroegoggend, soos wat Jesus baie keer gedoen het, en net uitgekyk het op hulle tuin, en dit was vir hulle vrede. Daar was rus. Een van my plekke, ek het 2 vreemdes op my lys wat ek met julle sal deel vandag. Maar die eerste een is soos 'n skoolveld, sportveld, laat in die middag. Nie vroeg nie wanneer die kinders baie en laatmiddag wanneer die meeste mense huis toe is, en ek sit langs 'n sportveld. Daar's iets daarin waar ek van jare kleins af, waar die Here my al so kom ontmoet het, en plekke van rus het. En as ek daar net gaan sit, dan val goed net so 'n bietjie van my af. Aan 'n tweede plek, en julle moet nou nie dink julle pastoor is te weet nie, is 'n begrafplaas. Ja man, relax, ek bid nie vir die dooies nie, en wil nie met jou ouma praat nie, ek beloof. Maar daar's iets tussen daai plekke, wanneer ek daar gaan sit, en ek kyk na die grafstene, en daar's 'n naam wat ek nie ken nie, en daar's 'n datum, en 'n tweede datum, 'n geboortedatum, 'n sterdatum, 'n klein kort streepie daartussenin. En daai kort streepie herinner my net hoe kort lewe is, en hoe belangrik die oomblik is wat God nou vir my gee. Maar wanneer ek daai streepie sien, besef ek is ook 'n streepie. Ek het 1 datum al, en my volgende ene kan môre wees. My volgende kan in feite nou wees. Ek weet nie wanneer daai is nie, en al wat God oor begaan is daai streepie, want daai streepie is so belangrik. Wat jy doen met jou streepie, maak jou of jy in ewigheid gaan spandeer, of ewigheid in hel spandeer. Ewigheid saam hom, of ewigheid in die hel. Daai ewigheid, daai streepie kan maak dat mense selfs na jou, wat ook 'n begindatum het, ook hemel toe of hel toe kan gaan. So belangrik is daai streepie. En ek mis baie keer oomblik op planeet Aarde, want ek is so oorweldig deur aardse dinge. Die materialisme, die werk, die drome, dat ek vergeet heeltemal van die rus wat in daai streepie moet plaasvind. En dit help my. Waar is jou plek? Ek het al mense ontmoet wat gesê het is op hulle huis se dak, want die kinders kan nie daar kry nie. Waar is daai plek? Is dit onder 'n boom? Is dit waar jy net kan uitkyk op 'n paar diertjies? Waar is daai plek waar jy net wegkom? Ontsnap. En ja, soos Jesus, daar's nog steeds mense wat in jou deur klop, en jou foon is nog steeds besig, en mense wil jou hê, en daar's belangrike dinge om af te handel, en jou taaklys is nog nie klaar nie, en al die dinge is nog steeds daar. Sit hierdie ding neer. Mute hom en los hom by die huis, en gaan na daai plek toe. Here, hier is ek nou. Want besef, die produktiefste ding wat jy kan doen, is om te rus. Jy gaan 'n krag daar kry wat jou taaklys vinniger klaar maak anyway. Jy gaan 'n vrede daar kry en 'n wysheid daar kry wat al jou probleme in elk geval vinniger oplos. Dat jy in elk geval net 6 dae nodig het in plaas van 7. Jou rus is so belangrik. So waar is daai plek vir jou? Dalk is dit op die golfbaan. Amen, broer. Dalk is dit visvang. Dalk is dit naby. Maar hoor mooi, dit hoef jou geld te kos nie. Dit hoef nie 'n baie eksklusiewe ding te wees nie. Dis net waar jy gaan om te ontsnap, 'n spesiale plek. Die tweede een is nie net 'n spesiale plek nie, maar 'n spesiale persoon of persone. Hierdie is so belangrik. Jy sien, Jesus vat hulle weg, en Jesus het baie keer mense genooi in sy spasie. En hierdie is iets wat ons baie keer mis. Spesiale persone is nie net mense wat net saam met ons kan lag nie. Ja, dit is mense waarmee ons saam kan lag. Ja, dit is mense wat ons net laat geniet, en mense waarmee ons kan wees. Maar dit is mense wat ook erg is oor hulle verhouding met God. Hoor mooi. Mense wat ook erg is oor die vrede en die rus van die Here. Want ek het al agtergekom, ek kan golf speel saam met baie mense, ek love golf, maar as ek saam met sekere mense golf speel, put dit my meer uit as enigiets anders, want ek moet in defense mode wees, want hierdie ouens is op 'n ander stasie as ek. En my hart kan nie rus nie, en hierdie lidmaat wil praat by sy probleme, terwyl ek probeer 'n backswing uitsort. En dit werk net nie. En jy het ook sulke mense. Die dinge waaroor jy praat, put jou meer uit as wat dit jou opbou. Ja, jy kan goeie golf speel, maar jy rus nie jou siel nie.
Wie is daai spesiale persone wat jy weet jy kan saamnooi en hoor maar hierdie is 'n klein kring. Wat jy weet jy kan saamnooi en hulle verstaan jou, hulle ken jou. As jy in 'n vertrek inloop, hou hulle jou dop en is nie net soos 'n ding van hey, Jessie, hierdie persoon is nou hier nie. Hulle sien sommer wat in jou hart aangaan, hier's iets af, iets is nie reg nie, ek moet incheck by my pel. Hulle sal 'n koffie met jou reël, hulle sal jou bel op die randomste tyd. Hulle hou jou aanspreeklik tot wat belangrik is. Wie is daai mense in jou lewe? Want ek weet nie van jou nie, maar die ding wat ek agtergekom, hierdie is 'n groot armoede in ons tyd. Ons het 'n klomp pelle waarmee ons kan syp, maar ons het min pelle waarmee ons kan praat oor die dinge van die Here. Ons het 'n klomp pelle wat kan praat oor materialistiese dinge en dinge kan bou op aarde, maar ons het min mense wat opgewonde saam met ons raak oor bou die koninkryk op aarde. En hier's waar ons moet begin 'n verskil maak met ons rus. Want ek het al op groot plekke beland op planeet Aarde. Ek het al mooi dinge gesien en ek het my eie plekkies, hoekies waar ek kan rus vind. Ek moet vir jou sê, daar is nie 'n ding wat my siel meer laat rus soos die spesiale persone in my lewe nie. Wanneer ek net met hulle sit en ons begin net fluister en praat oor dinge wat saak maak. En ons begin vir mekaar lag oor ons foute en ons boedig mekaar in ons swakhede. En ons kan bid vir mekaar waar ons dit nodig het en ons kan dalk net 'n versie deel, die twee wat ons ken met mekaar om mekaar te bemoedig. As daai ou wat my bel wanneer niemand moet nie. As dit nie vir daai ouens was nie, was ek al lankal nie meer hier nie. Ek al lankal bedank. En so ook in jou lewe. Daar is niks wat jou gesonder hou as mense wat gesond is nie. Is daai mense daar langs jou? Nou, hoe kry ons hierdie mense, Morney? Wel, dis 'n goeie vraag. Hier is die antwoord. Jy kry hulle nie, jy belê in hulle. En hier's waar ons sukkel. Voor jy so 'n vriend kan hê in jou lewe, moet jy eers verlang so 'n vriend wees vir iemand anders. Dis hoe ons dit doen. Voor Jesus verwag het dat daai pel so moet wees vir ons, of sy disippels so moet wees vir hom, moes hy so wees vir hulle. En dis Jesus se model. En dis hoekom ons moet belê, oor en oor en oor. Check in by jou pel. Bemoedig hulle geestelik, deel hy versie, nooi hulle kerk toe, raak deel van 'n klein groep, bou in 'n projek saam, is daar iets op jou hart, trek hulle saam en sê, ek wonder oor hierdie ding, kan ons nie iets hier gaan doen vir die Here nie. Begin gesprek wat jy gewoonlik nie sou begin het nie, belê, en voor jou oë uitvee, begin dit julle taal raak, begin dit julle hart raak, en as daar 'n pel, wat meer 'n pel is vir jou, as wat jy ooit gedink het daar kan wees. Maar die probleem is, ons sit in ons binnekamers op 'n spesiale plek en sê, Here, ek soek 'n pel. En die Here sê, okay, gemaak een. Ek stuur iemand vir jou, maar disipel hulle. Leer hulle. Doen wat op jou hart is by hulle. Doen die regte goed. Weer lê die verkeerde by hulle en jy sal vinnig agterkom of dit daai pel is of nie, want as jy sê, luister, vandag, sorry, ek gaan nie saam drink nie, en hulle skop jou uit daarvoor, glo my, beste besluit jy ooit kom maak. Want hulle verstaan nie. En ek sê nie, jy moenie vriende hê soos dit nie. Ek sê net, hulle kan nie jou wortelvriende wees nie. Hulle kan nie jou binnekring wees nie. Hulle is nie daai spesiale persone nie. Jesus het hierdie gehad in 1 of 2 disippels. Nie almal nie. Nie almal nie. Jesus het hierdie gehad in 1 of 2 en selfs ander mense. Jy lees in 'n paar plekke, Johannes 12, waar hy opdaag by Lazarus hulle. En Lazarus hulle was daai pelle vir hom gewees, waar hy net kon wees. Saam kom wees, spesiale mense. Wie is daai mense vir jou? So hier's my uitdaging en elkeen van ons vanoggend, gaan doen 'n rus audit vandag. Gaan na jou lewe toe en vra vir jouself af, okay, wat is die 3 plekke, die 3 spesiale plekke waartoe ek kan gaan en ek weet, hier's vir my rus. Wat is dit waar jy net voel, jou tone is in die modder en jy voel soos 'n klein kind? Waar is daai plek vir jou? En dan saam met dit, wie is die 3 mense wat dit saam met jou doen? Om jy dit kan deel. En hoor maar, hierdie 3 mense is mense waarmee jy oop is, julle. Daar's 'n verskil tussen oop en eerlik. Ons sê altyd daai 2 woorde saam, nee, oop en eerlik, asof dit dieselfde ding is. Oop en eerlik is 2 verskillende goed. Ons moet eerlik wees met almal in ons lewens. Maar jy's nie oop met almal in jou lewe nie. Jy kan nie elke liewe detail van jou lewe met iemand deel nie, maar hoor mooi, 'n geheim is nooit goed vir jou siel nie. Met wie is die persoon waarmee jy jou sondes deel? Jou stoeie.
Manne, wie is die ou wat jy bel as die versoeking weer op die tafel is om pornografie te kyk? Wie? Dames, as jy nie nee kan sê vir daai nuwe skoene nie, wat jy so dop hou. Wie bel jy? Waar deel jy die versoekings van jou hart, die sondes van jou hart? Jou 3 pelle is mense waarmee jy oop is. Hulle ken jou. Chris Hodges het dit eendag mooi gesê en ek love it. So hy sê, you will always stay sick. You always stay as sick as your secrets, so don't have any. Kry 'n pel waarmee jy oop kan wees. So belangrik. Ek love hierdie vers wat ek nou gelees het, waar Jesus vir sy disippels gesê het, kom een kant toe, in Markus 6. Hoor wat, net in 'n ander vertaling, hoe bewoord hulle dit. Hulle sê, toe Jesus gesê het, kom nou een kant toe, ons gaan nou apart wees, toe sê hy vir hulle, kom nou self een kant toe, na 'n stil plek, na jou spesiale plek, saam met spesiale mense, en skep 'n bietjie asem. Ek glo hy woorde waar hy sê, skep 'n bietjie asem, nie net kom rus nie. Want dit laat my dink aan 'n storie van wat ek jare terug gehoor het. En dit gaan oor hierdie groep wat na 'n spesiale plek toe gaan, 'n plek waar hulle net kon ontspan en kon wees. En hierdie plek was tussen grotte. En hierdie ouens sou begin kruip daar tussen die grotte en al die dun paadjies wat hulle deur moet gaan en van hulle is baie nou. En op 'n stadium sê die gids vir hulle, okay, julle ons gaan nou in 'n nuwe deel van die grot ingaan. Maar soos ons nou hier deur gaan, daar's een plek wat regtig smal is. So kom ons wag net bietjie hier, dat ons net bietjie kan dehydreer. Almal moet bietjie gewig afskud. Niemand drink ietsie, niemand eet ietsie. En hulle sit toe daar vir 2 ure. En toe begin hulle deurgaan. En hulle kruip toe deur en hulle pas net deur. Tot die een persoon, die een man, hy gaan deur. En soos hy gaan, begin hy vassit. En hy voel hy's bietjie groter as die res en hy pas nie mooi deur nie en hy sit vas. En soos hy vassit, begin hy so angstig raak. Sy hart klop skiet deur die dak. Hy begin sweet, hy begin nie lekker voel nie. En die gids kom agter, dit gaan nie goed daar agter nie. Hy vat die ander ouens deur en hy kruip toe terug en die gids gaan staan by die ouens reg voor hom en hy's net daar en hy sê vir hom, okay, hou vas, luister gou na my woorde, luister na my stem, jy is okay. Ek het al ouens soos jy en groter al hier deur gekry, jy sal dit maak. Al wat ek wil hê jy moet doen is, fokus op my asemhaling en haal soos ek asem, en hier begin die gids net so by hom. En hy sukkel, hoe meer hy luister na die asemhaling, hoe meer hy luister na sy stem, hoe meer kom hy in die gids se ritme. Hoe meer hy in sy ritme kom, hoe kalmer raak hy, hoe minder tens is sy spiere, hoe meer ontspan hy, en hoe meer ontspan hy is, hoe kleiner word hy, platter kan hy lê, en voor hy sy oë kon uitvee, kon hy deurgaan. Die gids sê van well done. En Jesus sê vir sy disippels, ouens, lewe het nou gebeur, spiere is nou tens, dinge is nou aan die gang, en ek weet julle voel, lewe het nou gebeur, maar nou is dit tyd om te rus, die werk is gedoen, maar nou moet jy weer rus om te werk. Haal bietjie asem, en is daai spesiale plek, en daai spesiale mense, waar jy weer die ritme van die Here se asemhaling oor jou hoor. Waar jy net weer kalm raak, en jy kom in die ritme van die Here. En wat vir hom belangrik is, raak weer vir jou belangrik, en wat vir hom nie belangrik is, jy skud jy af. En ewe skielik is daar rus vir jou siel. Kom haal bietjie asem. En daai woordjie, kom haal bietjie asem, is so belangrik in die Bybel, julle. Want wat het God gedoen toe hy vir Adam geskep het, toe die werk gedoen is, en hy wil lewe in hom inkry? Hoe het hy lewe in hom ingekry? Oor hom geblaas, asem. Oor hom asem gehaal. Die woord vir die Heilige Gees in Grieks is pneuma. Weet julle beteken pneuma? Wind of asemhaling. Soos ek die Heilige Gees beleef, en dan kom ons in die ritme van die Here, ons haal soos hy asem. Ons vind sy rus, in ander woorde. En daarom sê Hebreërs 4 vir ons, wandel in God se rus. Wandel daarin. Die kry dit so 'n bietjie op 'n Sondag en gaan hierdie week sonder rus en dan kom jy weer Sondag 'n bietjie rus en nee. Ons rus om te gaan werk in rus. Nou kom ons weer om vol te maak.
So wat van, ons vat 'n bietjie rus ernstiger. En ons wees so intentioneel oor ons rus, soos wat ons is oor ons voorspoed, oor ons kinders, oor ons besighede, oor ons skole, oor die toekoms van ons land. Kom ons wees so intentioneel oor my en jou rus, saam met die Here, op spesiale plekke en spesiale mense. En wanneer jy daar kom, as jy inpas met hom, en kan jy hom sien beweeg, en kan jy in lyn met hom wees, en kan jy sy koninkryk bou. Julle onthou 'n bekende psalm, en hiermee sluit ek af. Psalm 23. Waar Dawid 'n man was wat vol modder al was en frustreerd geraak met 'n klomp ander mense se modder op planeet Aarde. Hy was 'n man soos ek en jy. Maar tog het Jesus hom 'n man in sy hart genoem, né? Dis sy titel wat God hom gegee het. Hoekom? Want Dawid het iets besef. Hy het dit reg gekry om keer na keer net terug te kom in rus. Terug te keer na die asemhaling van die Here. En hier's wat hy sê in Psalm 23, en ons ken dit goed, 'n Psalm van Dawid. Die Here is my herder. Niks sal my ontbreek nie. En by the way, hy sê nie dit want sy lewe is in oorvloed in elke area nie. Daar's baie dinge waaroor hy kan kla in daai oomblik, maar hy besef, as God na my kyk, het ek alles wat ek nodig het. Hy kom en pas met die Here. Hy laat my neerlê in groen weivelde, na waters waar rus is. Daarheen lei hy my. Voor die Here jou lei na 'n volgende oop deur en 'n volgende besigheidsdeel en 'n volgende wat ook al deurbraak en 'n volgende nuwe adventure en 'n volgende nuwe ding in jou lewe, gaan hy jou lei na rus. Dis sy plek. Dis wat hy gedoen het met sy disippels, dis wat hy gedoen het met Dawid en dis wat hy doen met my en jou. So hier's my voorstel. Voor ek en jy uitfigure wat is ons roepings op planeet Aarde en ons geestelike gawes op planeet Aarde en hoe die Heilige Gees ons lei en wat ook al oomblikke en voor ons by die groot en die mighty dinge wil kom van die koninkryk, kan ons net besef hoe belangrik die klein dinge is vir die Here. Dat rus is so belangrik. As ek en jy soos kinders kan wees met tone in ons modder, tone in die modder en sê Here, wow, lewe is dalk vuil, maar ons kan speel daarin. Hoekom? Want ek het rus. So daar wees, kom ons bid en ons vra vir die Here se wysheid. Hemelse Vader, ons hoor rus al vir baie keer in ons lewens. Ons ken dit in vakansies en ons probeer ons lewens so rig na dinge wat lekker vir ons is, maar Here, vandag is dan net weer 'n onderskeid vir ons dat lekker is nie altyd rus nie, Here. Rus is wanneer ons in die asemhaling van die Here kom. Heilige Gees, waar U naby is en ons besef U is naby. Waar ons net weer in pas met U kan kom. Ons spoed dieselfde spoed as U sin is. Ons gedagtes soos U sin is. Ons hartklop soos U sin. En daarom bid ek net hier, Hemelse Vader, gee ons die geskenk van wysheid, van 'n helder verstand, dat ons kan besef hoe belangrik hierdie is, Here. Jesus, as U moes rus op planeet Aarde, om in die wil van U Vader te bly, hoef dit te meer nie ons nie. En daarom, Here, help ons om hierdie rus ding reg te kry. Help ons, Here, dat by ons huise rus en vrede mag wees, want ons is in lyn met U. Help ons, Here, dat ons kan wandel in rus. Ek dink is van ons wat met een druppeltjie rus in ons emmertjies rondloop en dit word in die eerste oomblik van 'n week dalk gesteel. Here, ek bid dat ons by die plekke sal uitkom en soos U, Jesus, gereeld. Help ons, Here, met die wysheid dat ons kan weet waar is daai plekke en wie is daai mense. En mag ons intentioneel wees, Here. Mag ons onsself in daai spasies forceer en sê, hier is ons nou. En mag ons wees soos Jesus wat bid daar, of saam met sy disippels eet daar. En ek weet nie wat dit gaan wees vir ons nie, Here, gaan blomme pluk, net die berge gedop hou, die wind op ons vel voel, staar na die sterre. Ek weet nie waar dit is nie, bietjie tuinwerk, modder onder die naels kry. Ek weet nie wat dit is nie, maar Here, gee ons die wysheid om te weet. Here, dankie daarvoor. Ons bid dat ons mense sal wees wat lig rondloop
En Here, mag ons soos U dan wees. En dis hoekom ons praat hier oor vandag, Here, wat in die modder van hierdie wêreld kan ingaan, tussen die vuil van hierdie wêreld. En nie omgekrap raak daaroor nie. Maar Here, op 'n manier vind om daar te gaan speel en te lief hê. Dat mense ook so skoon wil wees soos ons. Dat mense sal uitvra oor ons geloof. Want hulle beleef ons rus. Dankie daarvoor, Here. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. En amen.